Goeiedag. Baie welkom bij ons blok 4 van die familiebediening. Dit is ons videoopleiding vir ons jeugleiers. Vandaag praat ons oor Sondag die 21ste januari. Hierdie jaar skop ons af met een groot gejuig. In die verlede was daar baie keer op die eerste Sondag baie tyd wat gemors was, omdat daar inskrywings was vir 2-3 Sondag hardklop inskrywings. As gevolg van ons WhatsApp stelsel, ons communicatie, wat ons al reeds in blok 2 gedoen het, is hierdie Sondag totaal iets anders. Hierdie Sondag skop ons effectief af bij al die bedieningen onmiddellik met een volwaardige eredienst, met oorgawe. Die heel kleinkies, die pinkvoete, het hulle plek achter in die kerk waar hulle by mekaar kom saam met hulle ouders. Die peters en die kleuters kom by mekaar achter in joppe, terwyl die graad 1's by mekaar kom by Patmos. Die graad 2's en 3's die kiriekerk kom saam met tannie Liesel by mekaar in die tent. Die graad 4 tot 6 in die Tekkiekerk kom saam met mekaar by mekaar in die jeugsentrum. En dit gebeur alles in die oggend gesamentlik met die informele diens. As die informele diens dan begin, het elkeen van hierdie groepe die begin van hulle erediens, volwaardige erediens, met lofprysing, aanbidding en alle aspekte van die erediens, as ook woordverkondiging, op hulle ontwikkelingsfase. Op een kreatieve manier wat hierdie jong mense opgewonde maak om in die kerk te wees. As dit dan klaar is, dan gaan hulle geleentheid hê elke groep om te verdeel in hulle klein groepe. By baie van die grade is daar al reeds groepe en daar is al reeds leiers. En ons gaan vir die kinders sê, as jou groep hier is, gaan na jou groep toe, en as jou leier is, gaan na jou groep toe. Maar dan gaan ons kyk die nuwe leiers en die kinders wat nog nie ingedeel is nie, om hulle daar dan in te deel. En seker te maak, elke kind het 'n groep en elke groep het 'n leier en almal weet waar hulle is. Vandaar sal julle dan gaan na die verskillende lokale waar julle ingedeel is. En jy het hier die kans om jou groep te ontmoet, te hoor wie julle is, waar hulle vandaan kom en jouself bekend te stel. Ook by hierdie geleentheid gaan jy dan jou WhatsApp groep opstel soos ons verduidelik het in blok 2. Die tieners kom in die aand by mekaar. Ekskuus tog, die oggend moet jy as leier 8:45 hierdie sondagoggend asseblief reeds daar wees, sodat jy kan presies sien waar jy moet wees en wat jy moet doen. By ons tieners kom in die aande by mekaar vir hulle tienerdiens 6:00 van 6 tot 7 en dan is hulle by hulle disipelskap groep van 7 tot 7:45. Die tienerdiens word gelei deur my, Swys de Kok en die pneumatic span en dan die disipelskapgroepe word opgedeel in hulle jaargroepe. Direk na die tienerdiens gaan ons hulle verdeel in die jaargroepe en weer eens gedaan word die groepe opgedeel en elkeen kry kans om seker te maak hulle is ingedeel by 'n groep en hulle het 'n leier. By die tienerbediening vra ons dat al die leiers Sondag aand 5:00 reeds daar sal wees en dat ons 5:00 kans sal hê om net gou deur alles te gaan, te hoor of daar enige vrae is en seker te maak dat jy reg is. Onthou, jou taak by familiebediening is nie om 'n reuse klomp goeders voor te berei om kennis oor te dra nie. Jou taak is om verhouding te bou met jong mense, om daar te wees vir hulle te wys hoe lyk iemand wat betrouswaardig is, wat vir hulle lief is en wat omgee, sodat as hulle wil praat oor die Here Jesus, oor hulle verhouding, dat hulle sal reg wees om met jou te praat. Ons sien uit om hierdie jaar saam met jou die pad te stap.